As jy nie weet wie Pieter de Villiers is nie, is jou bloed nie behoorlik groen en goud nie. Vandag kry die oud Springbok africhter sit in ons kitskuierstoel. Snorkel. Selfkos maak. O, vrou mense. Ag, is maar dieselfde as mense jou sleg sê. Kom hierdie. Ja, sal seker maar Facebook as iemand my lees. Weggooi. Peskens definitief. Ek het nog nooit mezelf gehoor nie. Nee, ek slaap me toe. Rugbybal. Ek weet nie, daar is jou woord vir dit. Sang. Ek dink is eerlikheid. Eerlikheid. Televisie, computer games. Chips. Enige van hier. In 1 minuut is, lang het melktert is. Traf. Nee, baie is dat. So definitief chocolade moet soet wees. Ja, ek denk IJsland, want ek wil iemand gooi. Ag, die lewe is net om uit te vind wat is die doel waarvoor ek gebore is. En ek denk een van die goed wat uitstaan is om ander mense gelukkig te maak. So jy probeer maar die beste weer vermoe en jy probeer het maar doen tot jou hoogtepunt. Want as een vers waarop ek lewe, want het is I know the plans I have for you. En jou antwoord is maar net let thy will be done. Ja, as jy die naam Bakkies hoor en jy hoor klein Geo Aploon, dan weet jy, as hy twee mannen in mekaar was, dan loop is net een wat kan seer krijg.